Die vakbond Solidariteit het 'n veldtog van stapel gestuur om sogenaamde massa-afleggings by die bankreus Absa te stuit. Hulle beplan onder meer om duisende protesboodskappe aan Marcus Agius, die voorsitter van die bank se moedermaatskappy Barclays in Engeland te stuur. Absa ontken steeds hy is besig met die aflegging van duisende werknemers. I was taken down to my desk to pack my stuff. And I was then escorted out of the building like a criminal. Verneder, versla en nou werkloos. Talle werknemers se dienste word op 31 Maart beëindig, terwyl 'n verdere groep teen 13 Mei by die bank moet wegwees. Absa ontken steeds sy is besig met massa-afleggings. Maar vir duisende van die bank se werkers wat briewe soos die gekry het, is dit leefwoorde. I greeted some of the people on the floor. Those were still around because it was so embarrassing. A lot of them left. Others was there burst into tears. Solidariteit sê Absa het bekend gestaan as die bank van die mense. Maar meen van die kultuur is daar nie veel oor nie. Absa is besig met 'n baie groot proses van herstrukturerings. Hierdie herstrukturerings lei op die einde van die dag tot afleggings. Die feit is dat Absa op die oomblik ontken dat hierdie prosesse al tot afleggings gelei het. Maar ons het briewe in ons besit met die opskrif Confirmation of Retrenchment. Solidariteit sê Absa het opdrag van sy moedermaatskappy Barclays gekry om personeelkoste met 10% te sny. En die vakbond meen is onaanvaarbaar dat 'n winsgewende plaaslike bank een in Engeland subsidieer. Solidariteit is veral woedend oor die manier waarop die afleggings hanteer is. Absa sê hy probeer sedert 2009 doeltreffendheid verbeter deur verdubbeling uit te skakel. Die bank sê hy volg 'n deeglike proses om elders geskikte poste vir die betrokke werkers te vind, maar dat dit nie in alle gevalle moontlik mag wees nie. Solidariteit eis ook 'n 3 jaar moratorium op afleggings.